Goeiedag en hartelijk welkom hier so by ons Oordenking. Het is altijd lekker om so saam te kuier, vooral so in die begin van 'n week. En ek glo en vertrou dat hierdie week ook goed gaan wees. Dit is hierdie week ook die einde van hierdie week alweer lente, kan mens glo. Die tyd stap saam aan. En dan so lekker dat jy saam hier so kuier ook. Nou hier by ons Oordenking is ons besig nog steeds om te kyk na ons reeks, wat ons ook op Sondag behandel, lig op die horizon. En ons kyk bietjie na dat al hoop is. En ons kyk na Joshua se lewe en hoe hy sy leierskap eienskappe beoefen het om ook die volk van Israel te lei van die woestyn af ook na die beloofde land. En hierdie week spesifiek gaan ons kyk na 'n element van Joshua se lewe in die naam van getrouheid. En ons gaan bietjie kyk uit Joshua se lewe hoe getrouheid ook gelyk het. Nou, die laaste aanmoediging van Joshua, as ons kyk na sy lewe, hy het soveel goed gedoen, soveel goed gesê, en ons kyk na sy laaste aanmoediging teenoor Israel, net voordat hy tot die einde van sy lewe ook gekom het. En is eintlik so kragtig dit wat hy sê vir ons. Ons lees dit saam in Joshua 23 vanaf vers 6 tot 11. Het sê, maar julle moet sterk staan in die uitvoering van alles wat geskryf staan in die wetboek van Moses. Moet daarvan nie links of regs afwyk nie, dat julle nie by hierdie nasies kom wat nog tussen julle woon en die naam van hulle gode aanroep en hulle name eed aflê en hulle dien voor die buig nie. Julle moet aan die Here julle God getrou bly, soos julle tot nou toe gedoen het. Die Here het 'n groot en sterk nasie voor julle uitverdryf. Niemand kon tot nou toe voor julle stand hou nie. Een van julle jaag 1000 op loop, want dit is die Here julle God wat die oorlig vir julle voer, soos hy julle beloof het. Lê julle dus daarop toe om die Here julle God lief te hê. So hierso sien ons Joshua se aanmoediging teenoor die volk van Israel hier op die einde van sy lewe, en hy sê, hoorie, die belangrikste ding wat julle moet onthou, die belangrikste ding wat julle moet doen, is dat julle getrou moet bly aan die Here julle God. Hou die wetboek van Moses naby en bly getrou aan die Here, bly getrou elke liewe dag. Nou Joshua het soveel goed gedoen. Hy het hierdie 12 stamme bymekaar gebring, hy het hierdie 12 stamme gevestig in 'n land. Hy het soveel goeders gedoen in sy lewe ook, maar aan die einde van sy lewe kom hy en hy sê, hierdie is die belangrikste ding, en dis wat hy geleef het ook. Hy het geloof getrou teenoor die Here en sy voorskrifte, en hy het gesê, aan die einde van jou lewe moet jy ook half getrou wees teenoor die Here, soos wat ek was, soos wat Moses was. En ek dink, hierdie is 'n vraag wat ek en jy miskien vir mekaar moet vra, en is 'n harde vraag en ook 'n vraag wat nie lekker is nie, maar as jy aan die einde van jou lewe sal kom, as dit miskien in hierdie week is, of in nabye toekoms, wat sal jou lewe maak voel dat jy getrou was werklik? En wat sal jou lewe sê of spreek of skree waaraan jy getrou was? Ek dink vandag moedig Joshua ons so aan om te sê, maar bly getrou aan die Here. Dit is die belangrikste ding. Daar gaan stemme wees, mense wees, maar bly getrou aan die Here en jy sal 'n lewe leef. Jy sal 'n lewe hê wat impakvol sal wees. En ek dink dis presies so. Getrouheid is regtig so belangrik. Nou, waar is jy dalk besig om af te wyk van dit wat werklik saak maak? Dis miskien 'n vraag om ook te vra. Miskien besef jy, hoor, ek is nie heeltemal so getrou aan God soos wat ek moet wees nie. Waar is jy besig om miskien af te wyk? Getrouheid beteken om te wees en te word wie God jou geskep het. Getrouheid beteken om ten volle lewendig te wees. Getrouheid beteken om dit wat aan jou toevertrou is, goed om te sien. So die vraag vandag is, waaraan is jy getrou? Wat skree jou lewe? En as jy die einde van jou lewe, as mense iets oor jou lewe moet sê, sal hulle sê, hoor, hierdie ou of hierdie vrou, hulle was werklik getrou teenoor die Here gewees. Mag jy vandag besef dat ek en jy moet getrou lewe teenoor God, en mag ons lewe, ons dade, ons woorde skree van ons getrouheid aan hom ook. Kom ons bid saam. Jesus, ek loof en prys U, Here, dat U sulke wonderlike God is. Here, dat U teenwoordig is en deel van ons lewens is. En Here, my gebed vir elke persoon vandag is, Here, dat ons ook soos Joshua kan sê, die belangrikste ding in lewe is om getrou te wees aan U. En Here, ons wil gebed vandag dat U ons sal help, Gees van God, om getrou te leef teenoor U. En alles wat ons doen, sê en aanpak, Here, mag ons getrouheid aan U regtig so sigbaar wees. En dankie, Jesus, dankie dat U lewendig is en betrokke is in ons lewens. En dankie, Here, dat ons ons lewens kan toewy aan U, Here, want U is sulke wonderlike God. En ek bid, Here, Heilige Gees, kom help ons om hierdie getrouheid uit te leef vandag en oral vir ons gaan ook. In Jesus naam, amen. Dankie dat jy vandag saam gekuier het. Ons kuier môre verder. Lekker dag, mooi bly.